Ek het vanmôre 'n baie ernstige boodskap om met jou te deel. En ek wil hê vanmôre asseblief, ek pleit vanmôre by jou. Luister na hierdie woord. As daar ooit een preek is wat jy in 'n tyd soos nou moet hoor, is dit vanmôre se boodskap. Ek weet daar is baie meer interessanter onderwerpe daar buite wat my, en ek gaan nou daaroor praat, wat predikers oor praat. En ek weet daar's baie ander dinge. Ek gaan nie vanmôre praat oor Israel en hierdie goeders nie. Dit is nie my intentie nie. Ek wil vanmôre iets met julle deel wat die Here in hierdie week op my hart gelê het. En ek sien hierdie dinge gebeur. En ek praat nie vanmôre met ongeredde mense nie. My fokus met alhoewel, hulle kan ook baat vind hierby. Want dit sluit hulle in. Maar my fokuspunt vanmôre wil ek by die liggaam van Christus praat. Ek wil met die kerk praat. Ek wil met hulle praat wat vanmôre sê ek is 'n kind van die Here. En hier is 'n baie belangrike boodskap wat ek vanmôre met jou wil deel. En hier is 'n waarskuwing vanmôre. Hier is vanmôre 'n waarskuwing. En ek wil hê julle almal daar buite moet vanmôre mooi luister. Mooi luister. Ek gaan niks name noem nie. Ek praat nie oor mense en ek fokus nie op mense nie. So ek pik op niemand nie, ek verwys na niemand nie. Ek praat oor die algemeen. Maak ek dit duidelik vanmôre. En ek wil net vanmôre duidelik sê dat dit wat ek vanmôre vir jou gaan sê is 'n waarskuwing. Vat dit ter harte, neem dit ter harte. Wat jy daarmee gaan maak is jou saak. Maar jy gaan nie eendag voor die Here kan staan en sê Here, ek het dit nie geweet nie. Ek wil vanmôre wil ek praat oor die groot afvalligheid voor die koms van Jesus Christus. En ek wil jy met jou Bybel vir my oopmaak in twee plekke. Jy met jou Bybel vir my oopmaak in 2 Tessalonisense 2. En ek wil jy met vir my oopmaak in Matteus 24. 2 Tessalonisense 2 en in Matteus 24. En vanmôre wil ek regtig vir jou, ek wil bid vanmôre en ek pleit by die liggaam van Christus. Luister vanmôre na hierdie woord. Moet vanmôre nie vergeet nie. Neem vanmôre hierdie goeders wat ek gaan oor praat vanmôre. Neem dit ter harte. Laat jy nie deel raak van die groot afvalligheid voor die koms van Jesus Christus nie. En as jy vanmôre dalk besef, maar luister hier, ek val in hierdie kategorie, wil ek vanmôre by jou pleit, bekeer jou. Voor dit te laat is. Dis 'n keuse wat jy moet maak. Bekering is 'n keuse. I have decided to follow Jesus. No turning back. In 2 Tessalonisense 2, wat gebeur het was, in 1 Tessalonisense 4, skryf Paulus aan die gemeente van Thessalonica en hy verduidelik vir hulle van die wegraping en hy verduidelik vir hulle wat gaan gebeur tydens die wegraping. En toe kom maar 'n klomp vals predikers onder die mense in en hulle skryf vals briewe in die naam van Paulus asof dit van Paulus sou afkom. En hulle versprei daai briewe en in die briewe sê hulle vir die mense dat hulle die wegraping gemis en hulle is reeds in die groot verdrukking want op daai stadium was hulle baie onderdruk deur Rome. En die mense het gedink hulle is reeds in die verdrukking en hulle het opgehou werk en hulle het aangegaan met hulle met ander dinge en toe skryf Paulus die tweede brief aan Tessalonika en hy sê vir hulle die volgende, hy sê vir hulle daarso in 2 Tessalonisense 2 vanaf vers 1. Maar ons vra julle broeders met die oog op die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom. Nou hierdie is baie belangrik, ons vereniging met hom. Wanneer gaan ek en jy met Jesus verenig word? Tydens die wegraping. En weet julle,
dat dit is een van die onderwerpe in vandagse tyd waar die baie mense van weggeval het. Baie predikers en baie kinders van die Here wat eens op 'n tyd in die wegroeping geglo het, glo dit nie meer nie. Dit word nie meer gepreek nie. Daar's 'n groot aanval op die prediking en op die boodskap van die wegraping. En baie mense, en die woord van die Here sê vir ons in 2 Petrus 3 dat baie sal mislei word. En hulle sal meegesleer word met daai ding. Maar hy sê om nie gou julle verstand te verloor of verskrik te word nie. Deur gees of deur woord of deur brief wat vir ons afkomstig sou wees, asof die dag van Christus al daar is nie. Laat niemand julle op enige manier mislei nie. Want kyk nou wat gebeur voor die koms van Jesus. Want eers moet die afval kom. En hy sê, en die mens van sonde geopenbaar word, die seun van die verderf. Hy sê, so eerste moet daar 'n afvalligheid kom. Hy sê, en dan moet die antichrist gaan dan ook geopenbaar word. Maar ons gaan nie die antichrist sien, want hoor dat sy hoekom nie. Hy sê, die teenstander van verhef, al wat God genoeg voor van hom bring, is so dat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Nou wat is die tempel? Paulus het hierdie geskryf, nadat die tweede tempel afgebreek is. Hy praat, hierdie verwys na die derde tempel, wat herbou gaan word in Jerusalem. En hy sê, so dat hy in die tempel van God, as God sal sit en voorgee dat hy God is. Onthou julle nie dat ek het al te veel gesê toe ek nog by julle was nie. En nou julle weet wat hom te hou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word. So, iets hou die antichristee. En wie hou die antichristee? Wat? Die Heilige Gees, die kerk. Die liggaam. Hy sê, en nou julle weet wat hom te hou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word, want die verborgenheid van die ongeregtigheid sal nie werk, net totdat hy wat nou te hou, uit die weg geruim is. Nou daai uit die weg geruim is, praat van wegneem, wegrip, wegraap, en basies weggevat, weggevoer word. Waarvoor verwys hy daar? Na die wegraping. So die kerk moet wegraap word. Nou die woordjie afval, wat hy sê, want eers moet die afval kom, is in die Grieks die woord apostasia, wat het tweeledige betekenis, hy het twee betekenisse. Die eerste een vir die woordjie afval beteken die weggaan van die kerk. The departure of the church. Gaan kyk in die Amplified, dan sal jy dit sien. The departure of the church. Wanneer gaan die kerk weggaan? Wanneer gaan die liggaam weggaan? Wanneer gaan die bruid weggaan? Met die wegraping. So eers met die afval kom, so eers met die wegraping plaasvind. En dan word die antichrist geopenbaar. So die antichrist kan nie geopenbaar word terwyl die bruid tog hier is nie. Punt nummer 1. So, hy sê, maar voor dit gaan die wegraping plaas, hy sê, maar net voor die wegraping, wat gaan daar ook gebeur? Daar gaan 'n groot afval kom, 'n groot afvalligheid. Mense gaan afvallig word. Nou hoor my, as jy afvallig geword het, dan het jy van iets af afvallig geword. So hy praat nie van ongeredde mense nie. Daar gaan 'n afvalligheid waarkom in die kerk, in die liggaam. En dis waar ek vanmôre met ons gaan praat. Die groot afvalligheid voor die koms van die Here. En in Matteus 24 sê Jesus die volgende woorde. Matteus 24 vanaf vers 6. En julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Klink dit dalk bekend? Pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind. Maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. Daar sal hongersnode wees en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke. Klink die goetertjies bekend? Ons lewe nie in die eindtyd nie, man. Jesus gaan nie kom nie. Ja. 2000 jaar terug het Jesus hierdie woorde gesê. Hy sê, maar al hierdie dinge, wat sê hy, is 'n begin van die smarte. You ain't seen nothing yet. Jy dink is nou erg. You ain't seen nothing yet.
Nou gaan hy vir hy sê, dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle dood maak. En julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. Wat het hom Gys net nou ook gesê? En dan sal baie tot struikel gebring word. Hoorie, en dan sal baie tot struikel gebring word. Waarvan praat hy daar? En mekaar verraai en mekaar haat. En kyk die volgende. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, klink dit vir julle soos herlewing voor die wegraping? En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Maar kyk hier, maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Hoor mooi, wat sien ek hier so raak? Daar gaan 'n afval kom. Mense gaan van die geloof afvallig word. Hy sê, maar hy wat volhard tot die einde toe. Dit gaan moeiliker raak. Wat beteken volharding? Dit gaan moeiliker raak. Dit gaan moeiliker raak. As jy resies hardloop, en jy raak moeg, jy aan die einde, voordat jy die wenstreep haal, is jy amper half dood. En net daar, voor die eindstreep, gaan baie val. En baie gaan wegval. Kyk wat sy verder, hy sê, en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld, tot die getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Nou wil ek jou gevra, waar is die evangelie nog nie verkondig nie? In die tyd van vanmôre, van vandag, nou hierdie huidige oomblik, daar waar ons nou live uitsaai, as jy van 'n ander land af is, sit dit vir ons asseblief in die comments, dat ons vir die mense kan wys. Hier sit ons in die middel van nêrens in Arnold. In die middel van 'n veld, in 'n kerkie sonder krag. Jy moet ou generatorkie hardloop het om vir julle dit te gaan live uitsaai, net om 'n lig in die kerk te hê. In die middel van nêrens. En vanmôre word hierdie boodskap reg oor die wêreld uitgesaai. Van reg oor die wêreld kan enige iemand nou inskakel op hierdie diens. En raai wat? Ek is nie die enigste een wat dit doen nie. Waar is die evangelie nog nie verkondig nie? Kyk wat sê hierso. Hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies. En dan sal hy einde kom. Hoe naby is ons dan? Maar die Bybel sê vir ons, en vanmôre wil ek praat oor die groot afvalligheid voor die koms van Jesus Christus. En ek wil vanmôre hê, jy moet vanmôre mooi luister. Moenie dat iets vanmôre jou aandag aftrek nie. Daar gaan 'n groot afvalligheid kom voor die koms van Jesus. Nou die groot afvalligheid wat gaan plaasvind, is nie net 'n rebellie wat gedryf word deur ongelowige mense nie. Ek het dit vir julle gewys ook in hierdie stuk. Jy kan dit duidelik sien. Maar daar gaan 'n rebellie kom en 'n afvalligheid kom, want dis wat afvalligheid beteken, is 'n rebellie. Mense raak rebels. Hulle rebelleer teen die geloof. Daar gaan 'n afvalligheid en rebellie kom deur Christene, teen die Christelike geloof en in die Christelike geloof. En as ook die geloofslewe en as ook die woord van die Here. En hierdie afvalligheid gaan plaasvind net voordat Jesus Christus gaan terugkom. Jy sien, onthou hulle in die woord het hy gesê, hy gaan skeiding maak tussen die skape en die bokke. En dan sê hy, die oordeel begin by my huis.
En wat behels hierdie groot afvalligheid? Wat behels dit alles? Wat gaan dit alles insluit? Nou, dat is baie meer goed wat ek kan sê oor dit in vandagse lees, maar ek gaan dan sekere pertinente goed raak wat ek wil hê jy moet na oplet. Want jy moet jouself vandag toets en jouself afvra of ons nie ook dalk op 'n manier verstrengel raak of verstrengel geraak het met hierdie dinge nie. En wanneer ons dan sien, maar luister hier, hierdie goed is aanwesig in my lewe. Het jy nou nog tyd om iets daaraan te doen? Want voordat jy besef, gaan die basyn blaas. En Jesus gaan kom vir sy bruid. En ek wil gaan kyk na 'n paar punte. Wat is in die eerste plek een van die hoofpunte van die groot afvalligheid? Punt nummer 1 is, jy het jou eerste liefde verlaat. Amen. Vir baie mense vandag het hulle eerste liefde verlaat. Hoor wat sê die woord van Here in Openbaring 2. Ek gaan sommer vir julle lees, Openbaring 2 vanaf vers 1 tot en met vers 5. Skryf aan die engel van die gemeente in Efese, dit is hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou, wat wandel tussen die 7 goue kandelaars. Ek ken jou werke en jou arbeid en jou lydsaamheid, dat jy die slegte mense nie kan verdra nie, en dat jy die op die proef gestel het, sê dat hulle apostels is en dit nie is nie, en hulle leenaars bevind het, en dat jy verdra het en lydsaamheid besit, terwille van my naam gearbeid en nie moe geword het nie. Maar ek het teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Onthou dan waar vandaan jy uitgeval het, en bekeer jou en doen die eerste werke, anders kom ek gauw na jou toe en sal jou kandelaar van sy plek verwyder, as jy jou nie bekeer nie. Nou as God sy kandelaar van jou verwyder, is dit letterlik 'n doodsvonnis, oor enige gemeente, oor enige kerk, oor enige organisasie, oor enige persoon. En dit is hoe gevaarlik dit is. En die vraag wat jy vir jouself vanmôre moet vra is, Here, het ek my eerste liefde nie dalk verlaat nie? Het ek ook nie dalk my eerste liefde verlaat nie? Ek wil vir jou vanmôre vra, is God werklik nog jou eerste liefde? Is hy nog jou eerste liefde? Nou wat behels dit? As jy jou eerste liefde verlaat het, watse simptome gaan jy toon? Nou as jy siek is, as hulle vir jou sê, jy het verkoue, het jy sekere simptome, jy nies, jy hoes, jy proes, jy gaan tekere. Nou wat is die simptome van 'n persoon wat sy eerste liefde verlaat het? Punt nummer 1 is, God en die woord is nie meer die koning van jou lewe nie. Wat beteken dit? As God nie meer die koning van jou lewe is nie. Hy is, God beheer nie meer jou lewe nie. God is nie meer die een wat jy jou besluite op fondeer nie. God is nie meer die een wat jy ken in al jou omstandighede nie. God is nie meer die nommer 1 verantwoordelikheid en die nommer 1 ding in jou lewe waarom alles draai nie. God se woord is nie meer die fondasie van jou lewe nie. Jy kyk meer na, hoe kan ek sê, jy's meer in jouself opgevang. Jou eie doen en late, jou eie gedagtes, jou eie wil, jou eie begeertes. Jy raadpleeg nie meer God soos wat jy gedoen het nie. God is nie meer die koning van jou lewe nie. God is nie meer die nommer 1. Hy is nie meer die regeerder van jou lewe nie. Jy leef nie meer jou lewe met God as jou koning. Jy is nie meer gesubmit onder hom nie. Mense, nog 'n simptoom van dat jou eerste liefde verlaat het, jy verlang nie meer om in diepte tyd met die Here te spandeer en in die woord te spandeer. God is nie meer vir jou regte prioriteit nie. Hoor my mooi, God is nie meer 'n prioriteit. Wat is 'n prioriteit? Dis iets wat belangrik is. Jy maak 'n punt daarvan om dit te doen. En God is nie meer 'n prioriteit nie. Jy het so besig geraak met ander dinge. Ek hoor dit op 'n daaglikse basis. Ek kan nie dit nie vir die Here doen nie, want ek is te besig.
met ander dinge. Ek kan nie bid nie, want ek is te besig met ander dinge. Ek kan die Bybel lees nie, want ek is te besig met ander dinge. Ek kan nie kerk toe kom nie, want ek is te besig met ander dinge. Ek kan nie dit doen nie, ek kan nie die Here aanbid nie, ek is te besig met ander dinge. Ek kan nie dit vir die Here gaan doen nie, want ek is te besig met ander dinge. Jy verlang nie meer. Wat is verlang? Het jy al na iemand verlang? Laat het voel of jou hart wil uitkom. Jy word skoon siek, jy voel skoon ongemaklik. As jy rarig weet wat verlange is. Waar jy iemand so mis. Jy mis God nie so nie. Want laat jy God so gemis. Dan wil ek jou vraag, jy nie ook jou eerste liefde verlaat nie. Jou gedagtes wereld, wat in jou is, is en wat jy elke dag dink, dit wat altyd by jou is, selfs in jou aftye, wanneer jy niks het om te doen, nie net daar alleen sit. Die gedagtes, en die ding wat in jou hart is, is ook bewys van wat jy in jou leven gevul het nie. As God nie met daar betrokke is nie, dan wonder ek. Nog een symptoom dat jy jou eerste liefde verlaat het is, jy gee baie makkelijk in vir en tot dinge wat jy weet is teen die woord van die Here en wat jy weet is teen die wil van God. Jy gee makkelijk in daarvoor. Dis nie meer vir jou een prioriteit om op te staan en te sê ek sal die Here dien. Nee, jy val man. En dan het jy baie verskoninkies om dit te regverdig en om dit te verduidelik. Jy weet ons die verskoninkie, ach, ek is maar net een mens. Ek is maar net een mens. Dit is een swak verskoning om nie te erken, jy het jou eerste liefde verlaat nie. Nog een symptoom van jy eerste liefde verlaat, wat is die vervulling van die hele wet, wat is die gebod wat die Here ons gegee het? Hy het gesê, jy moet God lief hê bo alles. Hy sê, en jou naaste soos jyself. So nog een symptoom van dat jy eerste liefde verlaat het, is jy behandel en hanteer mense nie meer soos wat God wil hê, jy hulle moet hanteer en behandel nie. Nog een symptoom ook, dat jy jou eerste liefde verlaat het, is selfs die manier hoe jy die Here dien. Weet jy wat, as jy jou eerste liefde verlaat het, en soos in hierdie geval ook, dan vroeger het so mense met openhartigheid vir Here gegee het, en niks so veel moeite gewees het nie, jy was getrou selfs daarin, maar jou eerste liefde verlaat, selfs jou in jou gee, kan jy sien, is God nie meer nummer 1 nie. Een van die grootste tekens, dat jy jou eerste liefde verlaat het, is dat jy streef eintlik daarna, om mense se aanvaarding, en se goedkeuring, en die wereldse goedkeuring, te ontvang. Jy wil mense beïndruk. Jy wil people pleaser wees. In plaas van om God te wil, sy wil te soek. In plaas van om te vraag is, behaag ek die Here? Dit is die vraag. En ons moet vraag, het ek my eerste liefde verlaat? Tweede punt, vraag wat jy jouself moet vraag is, of jy nie dalk deel van hierdie afvalligheid word voor die komst van die Here nie. Onthou wat ek nou sê, hierdie is alles symptome wat lei na die afvalligheid toe. Want hulle wat betrokke is in die groot afval, en ek wil vir jou net sê, ek dink die groot afvalligheid het reeds begin. Want ek sien hierdie ding dagliks. En dan moet jy jouself ook afvra, dan het ek van die geloof afvallig geraak.
Het ek dalk van die geloof afvallig geraak? Is ek nog in die geloof? Wat beteken ek daarbij? Want hoor wat sê die woord van die Here vir ons daar in 1 Timotheus 4 vers 1, en dit is een baie bekende vers. 1 Timotheus 4 vers 1, maar die Gees sê uitdrukkelijk dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal raak en verleidende geeste, nie meer die Heilige Gees wat hulle lei nie, lank al nie meer die Heilige Gees wat mense drijf nie, maar verleidende geeste en leringe van duivels sal aanhang. As ek vir jou moet sê, hoeveel duivelse praktyke sien ek vandag in die kerk van die Here en onder kinders van die Here. Dinge wat die Satan verheerlik, wat sonde verheerlik in die kerk. Het ek ook van die geloof afvallig geraak. Vraag vir jouself die vraag af, is ek nog gehoorsaam aan die geloof? Leef ek nog in geloof? En wat is die beginsel van geloof? Een vaste vertrouwe. Vertrouw ek God nog, of het ek ook maar begin om God te bevraagteken? Jy sien die eerste ding waarmee die duivel die mens mee gevang het, was om God te bevraagteken. Toe hy by Adam en Eva gekom het, die eerste ding wat hy na hulle toe gegooid was, het God werkelijk gesê? Hy het hulle laat twyfel. En nou kom die vyand ook by jou. Leef jy nog in geloof, of maak jy op jou eie insigte staat? Groei jy nog steeds in die geloof? Of stagneer jy? Of miskien is jy dalk dormant. Wat beteken dit? Jy is maar net niks verander nie. Of het jy dalk verkoud in die geloof? Uitgesak in die geloof uit. Groei jou geloof nog? Is daar nog groei in jou geloof? Groei jy dieper in die Here? Of verder weg? Of maar net so? Of as jy maar so? Is jou geloof nog duidelik vir ander? Kan ander nog jou geloof sien? Kan ander nog getuig en sê, jy is 'n man of 'n vrou van geloof? Deel jy nog die geloof met ander? Of stry jy maar net oor dinge? Omdat jy net slim is in die woord. Deel jy regtig nog die geloof met ander? Hoor dat sê Hebreërs 13, en ek wil jy met hierdie vir jou merk in jou Bybel, Hebreërs 3. Hoor dat sê Hebreërs 3, daar vanaf vers 12, tot en met vers 19, en ek wil jy merk hierdie vir jou in jou Bybel, Hebreërs 3 vanaf vers 12 tot vers 19. Sorg daarvoor, broeders, dat daar miskien een van julle een bose en ongelowige hart is, deurdat hy van die lewende God afvallig word nie. Hoor dat sê hy so? Hy noem mense wat van God afvallig raak. Wat sê hy so? Hy sê, sorg daarvoor, broeders, dat daar miskien in een van julle een bose en ongelowige hart is, deurdat hy van die lewende God afvallig word nie, maar vermaan mekaar elke dag, solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie. Is jou hart dalk verhard? Is jou hart verhard geword? Wat jy nie meer die oortuiging van die Heilige Gees toelaat om jou te oortuig, jy is so verhard in jou hart dat jy hoor dat die Heilige Gees waarsku jou en praat met jou en sê vir jou, maar jy vee jou agter en daaraan af.
Hoor wat sê hier. Sorg daarvoor, broeders. Hy sê sorg daarvoor. Wat sê dit vir jou? Jy kan het verander. Jy moet jou attitude change. Drop your attitude. Sorg daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle een bose en ongelovige hart is. Hy sê, as jy jou hart verhard, gaan jou hart boos en ongelovig raak. En dan sê, en ons moet mekaar bly vermaan. Ach man, hierdie pastoor, hy beklein het altyd, hy bedin het. Hoor jy so, wat sê die woord hier? Vermaan mekaar elke dag. Julle kan bly, ek preek elke dag vir jou so. Ek moet eintlik. Hier sê die woord, ek moet het doen elke dag. Vermaan mekaar elke dag. So ek moet aan jou torring, ek moet aan jou pleit, ek moet vir jou sê, skrik wakker, ek moet vir jou sê, kry jou lewe reg. Ek moet het vir jou sê, want jy gaan het mis, want as jy het verontagsaam, gaan jou hart boos en ongelovig en verhard word. En kyk, hy sê verder, wat ons het deelgenote van Christus geword, as ons dit die begin van ons vertrouwe tot die einde toe onwrikbaar vashou, hy sê, jy moet die vertrouwe in die Here vashou, maar daar gesê word, vandag as jylle mis, hy sê, maar verhard jylle harte nie soos in die verbittering nie, wie was dit dan wat gehoor het en om verbitter het, was dit die allemaal wat onder leiding van Mozes uit Egypte gegaan het nie, en dan gee die Here nou, so hy sê, hy was in die woestijn gewees, en dan sê hulle in vers 19, ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. Die Here gebruik hulle, sê kyk na Israel. Hulle het hulle harte verhard, hulle deur ongeloof en bose harte, hulle harte verhard. God het hulle gebring tot by hulle beloofde land, maar hulle harte was verhard. Hulle het in ongeloof gebleef handel, hulle het God nie bleef vertrou nie, hulle het van die geloof afvallig geraak. Terwyl God met hulle was, terwyl God al die dinge vir hulle gedoen het. En wat het met hulle gebeur? Hulle die beloofde land gemis, en hulle het in die woestijn opgeëindig, en dis waar hulle gesterf het, en nie een van hulle het die beloofde land geërf nie. En hy sê, dieselfde gaan gebeur in die groot afvalligheid. Mense gaan deur hulle self veroorsaak dat hulle die woestijn gaan erf, en nie die beloofde land nie. Wat is my en jou beloofde land? Jesus het gesê, ek gaan om vir julle plek te berei. Daar kom een nieuwe hemel, nieuwe aarde. Jy gaan het mis. As jy die groot afvalligheid val, en weet jy wat, ek wil vir jou sê, die afvalligheid kom nie nog nie, hy sal hier. It's busy happening. En die volgende punt wat ek wil aanraak vanmôre, is sekerlik een vir my persoonlik, van die swaarste pille om te sluk, vooral vir my wat in die bediening staan, en ek sien dit, en weet julle eindelijk ouwens, dit gaan nou weer klink wat ek nou sê, jy sien dit, ek sien dit, ek beleef dit elke dag, ek hoor dit, maar my hande is eindelijk half afgekap, dit is moeilik om dit te sien, jy kan dit waarskie, jy kan waarskie, maar mense luister nie. Weet jy, een ding van ons mense, van ons Afrikaans mense, ons het een probleem, ons het twee disadvantages. Ons is ook previously disadvantaged and currently disadvantaged. En ek sê dit nou met baie respect. Daar is twee goed wat ons moet leer. Ons moet leer lees, punt nummer 1. Mense leer, ek praat nie van jy moet nou leer lees, ek praat van ons moet leer lees. Om lees waar daar staan. Want ons is baie keer geneig om soos ons achterente te lees, en dan hardloop ons met die ding, en die tweede ding is, wat ons ook moet leer om te doen is, ons moet leer om te luister, te hoor. Jy kan die ding 100 maal sê, dan hoor mense dit nog steeds nie. Jy kan die ding 1000 keer sê, hoor hulle nog steeds nie. Maar hierdie volgende punt is iets, wat ek sien en ek waarsku en ek praat, maar is asof mense nie hoor nie. Een van die groot eienskappe van die groot afvalligheid, mense gaan vir hulle predikers versamel,
om hulle in die ore te streel. Nou, ek gaan nou vir julle verduidelik wat beteken dit om in die ore te streel. Want hoor wat sê die woord van die Here vir ons, hy sê vir ons, dan 2 Timoteus 4 vers 1 tot en met vers 4, ek besweer jou dan voor God die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning van sy koninkryk, verkondig die woord, hou aantydig en ontydig weer lê, bestraf, vermaan in alle langmoedigheid en lering, want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer, nou hoor nou mooi, onderstreep vir daai woordjie die gesonde leer, daar's 'n leer wat gesond is, 'n gesonde leer, en wat is daai gesonde leer? Die evangelie. Daar gaan 'n tyd kom wanneer hulle die, ek wil eintlik sê die evangelie, nie sal verdra nie. Maar omdat hulle in hul gehoor gestreel wil wees. Nou in die Engels sê dit vir my eintlik mooier, die Afrikaans het hom nie reg eintlik heeltemal korrek oor vertaal nie. Hy sê they will have itching ears. Hy sê jikkerige ore. Die Grieks beskryf dit as jikkerige ore. Ja, nie in die gehoor gestreel nie, nie gepaai nie, jikkerige ore. Dit is 'n verskil. En ek gaan nou vir jou verduidelik hoekom ek dit sê. Want hierdie wil ek vir jou sê is iets wat ons nie mooi besef nie. Jy gaan mooi hoor wat ek daarmee bedoel. Hulle sal vir hulle menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. Wat ek gesê, want daar is 'n tyd is hulle die gesonde leerders verdra nie, maar omdat hulle in gehoor gestreel wil wees, vir hulle menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. Hoor mooi, volgens hulle eie begeerlikhede. So dis iets wat hulle gaan begeer om te hoor. En die oor sal afkeer van die waarheid. En wat se waarheid praat hulle van? Die evangelie. En hulle sal wend tot fabels. So fabels is dinge wat nie eers saak maak nie. Dinge wat nie eers waar is nie. Dinge wat nie eers relevant is nie. Ok, met dit gesê, hoor gega mooi, wat beteken dit, mense wil in die gehoor gestreel wees? They will have itching ears. Het jy al gevoel as jy juk, as jy juk plek het? Nee. Wat doen dit? Jy wil het krap, dis die juk wat gekrap moet word. Nou, as ek nou beeldspraak jy vergelyking gee, en ek vir jou sê, daar is die juk wat gekrap moet word. Wat is dit? Dis nuuskierigheid. Nuuskierigheid. Mense se nuuskierigheid gaan geprikkel word. Mense se nuuskierigheid gaan veroorsaak dat hulle die gesonde leer. Wat is dit, die evangelie, die boodskap van die kruis, op ys gaan sit. Een kant gaan sit om hulle nuuskierigheid oor sekere onderwerpe te bevredig volgens hulle eie begeerlikhede en hulle sal wend tot fabels, dinge wat nie relevant is nie. Dinge wat nie belangrik is nie. Dinge wat niks seggend is nie. Ek wil jy moet hoor wat ek vanmôre vir jou sê. Paulus skryf aan die Korinte in 1 Korintiërs 2 vers 2. En Paulus skryf hier die volgende woorde, want die Korinte het ook hierdie ding gehad, maar hy skryf en hy sê vir hulle duidelik, want ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet as Jesus Christus en hom as gekruisigde nie. So Paulus skryf en hy sê, ek wil vir julle net sê, ek wil niks anders hoor by julle wat julle preek, wat julle teach, wat julle doen, wat nie die boodskap van die kruis is nie. Hoor julle wat hy sê? Die fokus is nie meer die evangelie en om mense in gereedheid vir Jesus se koms te kry nie. Hoor my gou mooi, hierdie is belangrik wat ek hier sê. Ek wil vir jou vra,
Ek het boodskap al gedoen oor die groot verdrukking, ek het boodskap gedoen oor die merk van die Here, ek het boodskap gedoen oor al die goed. Ek wil gou vir julle vra vandag. Die merk van die dier, die sewe seels, die sewe skale en die sewe basyne, die groot verdrukking, die antichrist, die vals profeet, al die goed wat in die groot verdrukking gaan gebeur, wat het dit te doen met 'n kind van God wat weergebore, bloedgewas, geesvervuld, bruid is? Dit is nie vir die bruid van toepassing nie. Want die bruid gaan weggeraap word, gaan dit nie sien nie. Die bruid gaan nie die merk sien nie. Gaan nie die antichrist sien nie. Gaan nie die derde tempel sien nie. Gaan nie die oordele sien nie. Gaan nie die een wêreld geldstelsel sien nie. Gaan nie die gaan niks dit sien nie. Waarop moet die bruid nou fokus? Nou, vir die koms van Jesus, waarop moet die bruid fokus? Die bruid moet fokus om gereed te wees vir die bruidegom. Die bruid moet fokus. En wat is die boodskap van die bruid? Die woord van die kruis. Die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wie verlore gaan. Maar vir ons wie gered word, is dit die krag van God. Nou hoor my mooi, is dit verkeerd om al die goed te preek? Glad nie, ons moet julle teach. Maar hoekom spandeer ek nie al my aandag en energie aan dit nie? Waar is my fokus? Wat is my fokus? Ek gaan vir jou vandag sê, wat is my fokus? Wat preek ek? Gaan luister al die boodskap. Die afgelope 3 jaar, wat preek ek? Wat preek ek? Hoekom doen ek dit? En ek wil vanmôre vir mense sê, en ek sê nie, ek is glad nie. Ek het ook al die ander gepreek, baie. Genoeg daaroor gepreek. Die informatie is genoeg. Wat moet weet is genoeg. In baie gevalle, in vandagse tyd, is mense en predikers meer behep oor wat in die groot verdrukking gaan gebeur as om die bruid in gereedheid te kry. Kan ek vir jou nou sê, die bruid is nie gereed nie? Kan ek vir jou nou sê, die afvalligheid is in die kerk? Kan ek vir jou nou sê, dat die bruid is vrot, is bevlek met sonde? Die bruid is nie gereed nie. Predikers daar buiten, maak oop jou ore, asseblief. Hou op snert preek. Amen. Hou op gemors preek wat sinneloos is. Hou op oor dinge preek en onderwerpe preek wat niks aan mense se saligheid kan doen nie. En julle wat na predikers luister wat sulke nonsens praat, bekeer jou, kry jou hart en siel reg. Weet jy wat, jy het nog nie gearriveer nie. Jy wat dink jy het gearriveer, kan ek jou nou 'n garantie gee, jy het tog nie. Jy is nog op hierdie aarde, jy is nog mens, darms en pens. Jy wat meen wat jy staan, moet oppas dat jy nie val nie. En ek wil jou vandag sê, hou op met nonsens. Begin die evangelie te preek. Weet julle wat, die wêreld is boos. Hoekom is Suid-Afrika in die toestand waarin hy is? Hoeveel predikers en hoeveel kerke en hoeveel kinders van die Here allemaal ingesluit, preek nog die evangelie en preek nog die woord van die Here daar buiten. Hoeveel? Hulle is meer behep oor die merk van die dier en die antichrist en dit en dit en dit en dit en dit en dit. Wat het dit met die kind van God wat weggaan met die wegraping te doen? Jy mors jou tyd op sinnelose goed. Jy kom af my kwaad, prediker, vang maar 'n vit, ek voel 'n veer, jy moet jou bekeer. Doen wat Paulus hier geskryf het. Ek het my voorgeneem om niks onder julle anders te hoor as Jesus Christus en hom as gekruisigde nie. Weet jy wat doen predikers vandag? Kan ek dit vir jou sê?
Hulle het allerhande onderwerpies, en allerhande dingetjies, en allerhande storiekies, en allerhande goeikies. Weet jy hoekom doen dit? Om jou in die gehoor te sê, om dat iets, die nieuwsgierigheid te prikkel. Hoe ek is nieuwsgierig oor hierdie onderwerp. Hoe ek is nieuwsgierig, hoe ek, hulle maak jou nieuwsgierig. En op die einde van die dag, wat doen hy? Jy mors jou tyd. En weet jy wat die mense hou aan? En weet jy hoekom doen hulle dit? Of wat hoe meer mense hulle kan kry, om hulle nieuwsgierigheid te prikkel, hoe meer geldkie. Kom, ek vertel jou gauw die storiekie. Hoe kyk, hoe mooi is dit? Die evangelie, wat ook verkondig word, in hierdie groot afvalligheid, is een ander evangelie. Baie male. Een ander Jesus word voorgehou. Een ander evangelie, een ander weg tot redding, word voorgehou. Ander evangelies word gepreek in hierdie groot afvalligheid, en mense val weg van die geloof af, en volg leringe van duivels. Weet jy wat is my interessant? Paulus skryf ook aan die Korinthe. En hy sê daar in Korintiërs 1. Daar is verdeeldheid en skeringe onder julle. Want die een sê ek is van Paulus, ek is van Apollos, ek is van Cephas, ek is van Christus. Elkeen het sy eie idee, het sy eie ding. Ek het die vorige preek het ek alweer gepreek. Hoekom? Want het gaan door mense verering. Elke ou wil sy wil en wys hoe geleerd hy is, hoe goed hy is, hoe slim hy is. En dan vraag Paulus, is Christus verdeeld? Ek wil vandag vir die kerk vraag, wie is die kerk? Ek praat van die gebouw nie. Ek praat van die lichaam. Is Christus verdeeld, ouwens? Weet julle wat? As allemaal die woord van die kruis verkondig het, soos Paulus gesê het, sal die lichaam nie verdeeld wees nie. Mense sal nie hulle eie eer soek nie. Mense sal nie hardloop agter hulle eie troontjies en hulle eie koninkrykies aan nie. En dis wat vandag gebeur. Dinge wat in die kerke gebeur en toegelaat word, baie dinge is duivels. En mense kan hulle maar 'n fit vang. Mense kan hulle maar kwaad word vir my. So be it. Ek gaan vir jou vandag die waarheid sê. Hoeveel praktyke is daar, selfs in ons Pinksterkerke, wat nie eers in die woord van God voorkom nie? Hoeveel teachings is daar? Dan sal ek vir die persoon vraag, kan jy dit vir my staaf uit die woord uit? Kan jy vir my wys hoe die apostels en die disciples dit gedoen het? Kan jy vir my wys of dat, nee, ons kan nie, ons geloof maar nie so, dis, laat het wees volgens my geloof. Dit is nie hoe dit moet werk nie. Dit is nie hoe dit moet werk nie. Die Bybel word verdraai om mense se leefstyl en mense se oortuigings te regverdig. Die Bybel word letterlik verkrag en verdraai buite konteks. Om teachings te maak en leringe te maak om hulle punte te staaf. Weet jy wat, prediking het in vandagse tyd entertainment geword. Weet jy, as ek gaan kyk van, wat dan as jy rarig, ek beloof, ouwens, hoor my mooi. Ek sê nie, jy moet het opdoen nie, maar hier sit ek. Ek kyk nie eers meer Christelike televisie nie. Kan ek julle sê, wat kyk ek op my TV? Kan ek julle sê, wat kyk ek op my TV? My kinders gaan vir julle sê. Daar is net twee goed wat ek kyk. Ek kyk F1 as hulle ry, en ek kyk cricket. Dis dit. That's it. Ek kyk eers my Christelike TV nie. Jy selfs Christelike TV het entertainment geword. Het een performance geword. Predikers het performing monkeys geword. People pleasers.
entertainers, omdat om mense nou daai gehoor as jy to scratch the itching ears. Is entertainment. Wedergeboorte, die wegraping, heiligmaking, daai goed word nie gepreek nie. Niks saggene, bydraalose, ligsinnige goeders wat interessant is. Word gepreek. Ek moet eerlik met julle wees, wanneer laas ek 'n ware, genuine woord van die kruisboodskap gehoor het. Daar's een TV-kanaal wat dit doen, maar die res doen dit nie. Een van die groot tekens van die afvalligheid onder kinders van die Here. Mense leef onheilig. Val terug in hulle sonde. Wandel in sonde. Hulle ken die waarheid gehoor, steur hulle nie daar nie. En ek praat nie van ongeredde mense nie. Ek praat nie van mense wat ongered is nie. Hulle ken die waarheid. En ek wil jy moet nou hierdie gedeelte mooi hoor wat sê die Here in 2 Petrus 2. Ek gaan 'n paar gedeeltes daar lees. 2 Petrus 2 daarvan in vers 1 sê hy, maar daar was ook valse profete onder die volk, net soos daar onder julle valse leraars sal wees. Wat het ons nou net gesien? Wat verderflike keterye heimlik sal invoer. En ook die Here wat hulle gekoop het verloon en 'n vinnige verderf oor hulle self bring. Wat het Jesus gesê oor die boodskap van die kruis? Verkondig dit. Tydig en ontydig. As predikers nie die boodskap van die kruis wil preek nie, wat doen hulle? Eintlik. Ek sê nie, hoor my mooi, ek sê nie dis verkeerd om te preek oor die groot verdrukking nie. Ons moet dit doen. Dis in God se woord. Ek sê nie dit is verkeerd om te preek oor die merk van hierdie anti-kris, die derde. Ek doen dit self. Ek preek self oor hy goed. Julle weet dit. Maar dis nie waar my fokus lê nie. Hoor jy wat ek probeer sê? Die fokus, die hoofsaak, die jou lewe, jou bediening, jou alles moenie net daarom draai nie. Wat is die belangrikste boodskap wat jy moet preek? Die woord van die kry die breed in gereedheid. Dit is waar, weet jy waarvoor, ek gaan persoonlik praat, ek gaan na myself verwys, weet jy, want hoekom doen ek dit? Ek kan nie namens iemand anders praat, ek kan uit myself uit praat, ne, in daai opsig. Ek self wag ook vir Jesus om te kom. Ek self wag ook vir Jesus. Ek en Aline praat in die week. Praat ek en sy so. En ek sê, en ek en sy, ons het op 'n stadium sommer al ons nog in trane gesit. En ons sê van, weet jy wat, ons moet in gereedheid wees vir die koms van Jesus. Ek self wat Henko is, moet sorg dat ek in gereedheid is. Ek self moet my lewe in plek kry. Ek self moet dinge in my lewe in plek kry. Weet jy ouens, daar's ook goed in my lewe wat dalk nie in plek is nie. En ek weet waaraan ek moet werk en waaraan ek nie moet werk nie. Ek weet wat ek moet regkry en wat ek moet deel mee. En so het elkeen van ons daai ding. Maar weet jy, kan ek vir jou sê, dis wat my fokus is, my Henke se fokus, is Here, ek wag vir daai bassein. Ek wag vir daai bassein. En totdat die bassein gaan kom, Here, wil ek waak, en wil ek waaksaam wees. Dis waar my fokus is, dis waar my prioriteit lê, dis waar my aandag lê. Alhoewel, ek kan ook oor die ander gepraat, is dit bysaak. Dis nie my hoof fokus nie. My hoof fokus, ek moet eerstens my saak met die Here reg hê. Ja. Ek moet my hart met die Here reg kry. Ek moet in gereedheid wees. Anders kan jy nie vir ons sê. Hoor wat ek vir jou probeer sê? En net soos wat ek dit moet doen, moet elke een dit doen. Dit is wat die gelykenis van die 10 maagde ook beteken.
Het jy nog genoeg olie in jou lamp? Sorg dat daar olie in jou lamp is. Hoor jylle ouwens? Wat er gebeur met die ander wat in die slaap geraak het? Toe die bruidegom kom, toe is hulle onkant gevang. Hulle was ook genooi naar die bruidegom, hulle was ook daar. Maar hulle het nie saam gegaan nie. Hoekom? Want hulle het in die slaap geraak. Hulle het besig geraak met andere dinge. Hulle het nie belangrik geacht nie. Hulle het nie die olie belangrik geacht nie. As julle verstaan, ek bedoel geestelik gesproken, nie fysische olie nie. Hulle het nie daai om gereed te wees. Hulle het nie gewaak vir die bruidegom nie. Dan gaan hy verder, hy sê, in vers, hy sê, hy gaan weer vanaf vers 1, hy sê 2 Petrus 2 vanaf vers 1, daar was ook valse profete onder die volk, nie soos hulle onder die valse leraars sal wees, of verderflike ketterij heimlik sal invoering, ook die Here wat hulle gekoop het verloor, en een vinnige verderf voor hulle self bring, en baie sal hulle verderflikhede navolg, en om hulle ontwil sal die weg van die waarheid gelaster word, en uit hebsig sal hulle met verdigte woorde voordeel uit julle trek. Oor hulle is die oordeel van lankal af nie werkloos nie, en hulle verderf sluimer nie. En dan vertel hy nou wat gebeur het voor die vloed, en dan gaan hy verder hier so, en dan wil ek optel aan vers 18. 2 Petrus 2 vers 18, want daar, waar hy sê, want deur trotse woorde vol onsin uit te spreek, verlok hulle deur begeerlikhede van die vlees en ongebondenheid die wat waarlik die mens ontvlug het wat in dwaling wandel. Hulle beloof vryheid aan hulle terwyl hulle self slawe van die verdorwenheid is. Wat waar een mens deur oorwin is, daarvan het hy ook 'n slaaf geword. Want as hulle, kykie, nadat hulle die kennis van die Here en Saligmaker Jesus Christus die besmettinge van die wêreld ontvlug het, hulle tog weer deur hierdie dinge laat verstrik en oorwin word. Dan het vir hulle die laaste erger geword as die eerste. So wat sê hy so? As jy die woord van Here geken, maar jy teruggeval, jy weet, betrokke geraak met dinge in navalligheid wat jy nie moes nie. Hy sê eindelijk hier so, dan gaan hy ver, hy sê daar, oor het gekom met die ware spreker, sê die hond het aan sy eie braaksel omgedraai en die gewasse sog in die modder te rol. En dan sê hy, dit sal vir hulle erger wees as wat hulle nie geweet het nie. Mense, ek wil vanmorgen vir jou sê, en vir julle allemaal sê, wie van julle wat vanmorgen hier sit, en julle wat daar kyk, luister, gaan sê, ek ken nie die waarheid nie. Wie van julle kan sê, dat ek weet niks? Wie van julle kan sê, julle weet, Jesus kom binnenkort. Give me oil in my lamp. Keep me burning. Amen. Ek wil vir jou vraag vanmorgen, ek wil by jou pleit. Precies wat 2 Korintiërs 13 vers 5 sê. Ondersoek julle self of julle in die geloof is. Stel jylle self op die proef, of is jylle nie seker van jylle self dat Jesus Christus in jylle is nie. Nou wil ek vir jou gaan lees, maak vir jou op in Lukas hoofstuk 12. Ga nou amper afsluit. Lukas hoofstuk 12. En jy kan ook opmaak in Lukas 21. Lukas 12 en Lukas 21. Lukas hoofstuk 12, kyk wat skryf hy dan vers 35 tot en met vers 39. Laat julle heupe omgord wees en julle lampe aan die brand. Nou wat bedoel hy daarmee? Laat julle heupe omgord wees. Het julle gesien in die Bybelse tyd? Het die manne nie jeans en hemde en tekkies en kortbroeke gedra nie, hulle het sulke rokke gedra, sulke lang sleeves.
Nou, as hy praat van dat julle heupe omgord wees, hulle sou, as hulle moes hardloop met die rok en die sandale, het hy vir hom baie vinnige plaas gekoop, wat skrik vir niks, en het sou hom belemmer het om vinnig te hardloop. Maar as hulle wil gehardloop het, dan moes hulle die rok so bietjie optel, sy bene bietjie oopmaak, en dan het hulle 'n beld gevat, en die rok vastgegordel. Dis wat beteken dat jou heupe omgord wees. Tel die rok op, maak hom vas. Hoekom? Maak gereed, jy gaan hardloop. Laat julle heupe omgord wees en julle lampe aan die brand. En julle moet wees soos mense wat op hulle Heer wag wanneer hy van die bruilof terugkom, sodat hulle dadelik vir hom kan oopmaak as hy kom en aanklop. Gelukkig is daar die diensknegte vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom omgord en hulle aan tafel laat gaan en hulle kom bedien. Hoor jy wat sê daar? Wat het Jesus gesê? Ek gaan op julle plek voor te berei. Waar toe gaan ons? Ons gaan na die bruilof van die lam toe. Hy is besig om die bruilof reg te maak. He's busy getting the wedding feast ready. En hy gaan kom om sy bruid te kom haal. Dan gaan hy verder en sê, gelukkig is daar die dienskregte wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar ek sê vir hy sal hom omgord en hulle aan tafel gaan laat gaan en hulle kom bedien. En as hy in die tweede of in die derde nagwaak kom, nou wat sê dit? Wat was die nagwaak? Die derde nagwaak was die tyd net voordat die son sou opkom. Is hier tussen 3 tot 5 in die oggend. Tussen 3 tot 6 was die derde nagwaak. Hy sê as hy in die tweede of in die derde nagwaak kom, so hy sê juis wanneer dit duister raak, juis wanneer die afvalligheid die grootste is, juis wanneer dit die donkerste is. Weet jy wat, ek wil vir julle eerlik wees, hoe as julle dink die wêreld is nog boos, glo vir my, it's gonna get worse. Hy sê maar as hy in die tweede of derde nag gekom en het so vind, gelukkig is daar die diensknegte, maar weet dit. As die huisheer geweet het in watter uur die dief sou kom, sou hy gewaak het en nie in sy huis laat inbreek het nie. So wat sê hy vir jou? Moenie aan die slaap gevang word nie. Jy weet nie wanneer Jesus gaan kom nie. Jy moet waak. Jy moet in gereedheid kom. Jy moet waak. En dan sê daar so in Lukas 21 vers 36. Want hy praat in Lukas 21 van die groot verdrukking. En dan sê daar in vers 36, waak dan. Wat hoor julle die hele tyd? Waak. Waak dan. Wat beteken waak? Wees wakker. Wees gereed. Waak dan en bid altyd die Heer. Nou, snaaks genoeg, hulle wat verkoud geraak het, hulle wat in die groot afvalligheid, bietjie afvallig geword het, hoe het ek nou gesê van hy gebedslewe? Hulle gaan nie altyd die Heer bid nie. Hy sê pertinent, waak dan en bid altyd die Heer, sodat jy waardig geag mag word om al die dinge wat kom te ontvlug. En daar het ek nou gesê, wat het te doen met die kind van God? Al die dinge wat gaan kom, wat het te doen met die kind van God wat weggaan saam met die wegraping? Ek praat van die bruid, die wedergebore, bloedgewaste, geesvervulde bruid wat in gereedheid was. Hy sê, waak dan bid altyd, as jy waardig geag mag word om al die dinge wat kom te ontvlug. En die woord ontvlug is ekphigo in Grieks. Wegraak, weggepluk, weggesteel en voor die seun van die mens te staan. Was jy nie waker dat jy gedagte belangrik? Ek het nou gelees in Matteus 24. Ek wil vandag afsluit met vers 10 tot 13. Matteus 24 vers 10 tot 13. Hoor wat sê die woord van die Here. En dis Jesus wat dit sê, Matteus 24 vers 10 tot 13. En dan sal baie tot struikel gebring word, mekaar verraai en haat. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Jy het jou eerste liefde verlaat. Dan sê hy, maar wie volhard tot die einde toe,
hy sal gered word. Op school, jare terug, toe ek een laitie was, het ons een liedjie gesing. Dink hy was in die jeugsang binnen, as ek recht kon onthou. My liedjie gaan bly, vol hart soos atlete, dis God wat die wedloop bepaal, daar's 'n skaar verlostes wat wag om die draai, soos dat ons almal die wenstreep kan haal of iets in die lijn. En ek wil vanmorgen vir jou sê, bly vol hart soos 'n atleet. Atleet gee nie op voor die einde nie. Juist voordat hy wenstreep kom, is hy moeg, hy sat, hy is alles. Maar hy bly vol hart en hy laaste stretch. Jy het gesien as hulle byvoorbeeld 'n marathon of op die TV op die Olimpiese spele as hulle so my baan hardloop. Hy kan hy hele pad struggle, maar hy laaste 100 meter of hy laaste 50 meter. Dan dis asof hy ouwe tweede asem kry. Ek weet jy of julle dit al gesien het nie. Hy ouwe het nou net 10 kilo's gehardloop. Ek sal dood wees na die eerste 100 meter. Nou, as ek 100 meter haal, slaat hy ouwe daar 10 kilo's. Ne? Dan kyk jy, die ouwe lyk diskant, hy lyk diskant, diskant die dood man. Hy lyk of hy, en dan ewe skielik lyk het die, of hy 'n turbo boost gekry het, soos Knight Rider, want hy hele van Knight Rider, maar hy turbo boost, en dan, en dan trek hy ou daar weg, en dan snol hy die laaste 50 meter, wat skrik vir niks, papa. Hy het sy jippe omgord. Maak het sens? Kies hier die beeldspraak. En die laaste stretch het hy volhard. Al was hy moeg, al was hy wat, met sy laaste krag, met sy laaste alles. Toe hy wenstreep slaat, wat gebeur met hulle gewoonlik? Hulle slaat daar neer soos dooie osse. Dan is die ou kerslap is gone. Al sy energie getap. En ek wil vir jou sê, die wenstreep is daar. Ons is van die laaste stretch. En dis nou, waar die groot meerderheid begin uitsak, en begin moeg raak, begin wegval. Hulle gee op. Dit wat hulle hele lewe voor gehardloop het, gee hulle nou op. Hulle gee dit op. En ek wil vir jou sê, is dit die moeite werd om op te gee? Die wenstreep is net daar. Bly vol hart, soos atlete. Dit is God wat die wedloop bepaal. Daar is 'n skare verlostes wat wag. When the roll is called up yonder. Daar is 'n skare verlostes. Hebreërs 12 sê vir ons daarso. Daarom het ons so groot wolk van getuies rondom ons het. Laat ons ook elke las aflê. Die sonde wat ons so maklik kan bring. En met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gevestig op Jesus, die volleinder van die geloof. Daar kom een groot afvalligheid, as hy groot is al reeds, ons is al klaar in die groot afvalligheid. As jy vandag besef, wel, ek het vandag een paar goed gehoor, wat my bietjie gemakkelijk laat voel het. Jy het nog tyd. Jy kan opstaan, al het jy geval. Die probleem lê nie by die val nie. Die probleem lê by die bly lê. Staan op. Weendhoof, het jy al die fliek gekyk van Cool Runnings? Ek is al een movie ou. Okay, ek is movies en muziek is maar my ding. Kan jy al die fliek onthou van Cool Runnings? Ek weet nie of jy kan onthou nie. Het was van hierdie Jamaican team wat die ou wat hy was 'n atleet gewees en toe trippel hom. Toe het hy geval en hy het uitgeloos op die Olimpiese spele. Toe hulle bobslee team gemaakt. Laat my dink aan dit. Toe hy daar val, toe hardloop die ander oor die wenstreep. Hy moes die wedloop gewen het, maar hy het geval. Maar wat het hy gedoen? Hy het nog steeds daar opgestaan en hy het gesê, hy gaan hardloop. Maak jy saak wat, hy gaan dit bereik. Of jy sê, al het jy geval, staan weer op. 7-maal val jy regverdig, maar God sal hom oprig. Amen. Here,
Dankie vanmôre vir hierdie woord. Ek wil bid vanmôre, Here, dat elkeen sal gereed wees. Dat elkeen opreg gereed sal wees vir u koms. Here, u koms is voor die deur. Ons weet dit, ons besef dit, Here, ons sien dit. Maar Here, so voor 'n wedloop raak ons baie male moedeloos, Here. Raak ons baie male kragteloos, Here. Val ons baie male en val ons baie male, Here. Baie male, Here, verkoel ons in ons wedloop, Here. Maar ek wil vanmôre vra, Here, u tel ons op. U bemoedig ons en u tel ons op. Sal u ons kom vashou. Ons kom dra. Ons kom krag gee. Dat ons nie u hand sal los nie, Here. Dat as hierdie wedloop sal loop, die oog gefestig op Jesus. Heilige Gees, sal u vanmôre hierdie woord in ons harte salf en seën. U sal u ook die naprediker wees van hierdie woord. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.